Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanny Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Ek groet jou vanoggend op 'n lekker koue wintersoggend, 4de Junie. Ja, oral oor Suid-Afrika is dit koud, die eerste sneeu het geval en ek voel hier so om Brits begin die koue ons inhaal. Vanmôre praat ek met jou sommer oor my kaas is bitter, so op 'n Dankie Here Dinsdag. Spreuke 27 vers 7. 'n Versadigde siel vertrap die heuningstroop, maar vir 'n hongerige siel is alles wat bitter is, soet. Laasweek het ons mos nou verkiesing gehad. En so kom ek by 'n tannie. Ek het nie by haar gekom, ons het mekaar eintlik net raak geloop en ons raak in die gesels en ek ken die tannie nie van 'n kant af en miskien weet sy nou miskien wie's ek. Ek weet nie en sy vra vir my, "Wie dink jy gaan wen?" My genade, daar weet ek toe nou nie wat om die tannie te antwoord nie, want eerstens weet ek nie vir watter span skree sy nie. Jy verstaan wat ek bedoel met die politiek. Ek weet nie vir wie sy stem nie. En ek weet ook nie dat sy dink ek nou ook vir daardie span skree nie. En nou ja, ek weet ook toe nou nie of haar span toe nou gewen het op die einde van die dag nie. Nou ja, ek vertrou, jy het die begeerte van jou hart gekry en dat jou politieke party jou nie gaan teleerstel nie. My kaas is bitter. Weet jy hoekom is die kaas bitter? Want die muis is vol, nê? Ons het maar so mooi gesegde in Afrikaans. As die muis vol is, is die kaas bitter. Jy weet, wanneer ons geseend is met alle middele, het ek gesien, dan is ons soms onvergenoegd met baie klein dingetjies. Eenvoudige dinge staan ons net nie meer aan, nie. Min is nie meer vir ons genoeg nie, want ons soek meer. Ons kla oor ons huis, ons kla oor ons kar, ons koskas, ons kerk, ons lywe, ons huweliksmaat, ons kinders. Ons kaas is vir ons bitter, want ons is onvergenoegd met dit wat God ons genadiglik geskenk het. En ek sê spesifiek vanoggend onvergenoegd, want jy weet, jou huis is beter as die ander ou se gelapte sinkaja en die daklose een. Jou kar is beter as die een wat altyd afhanklik moet wees van 'n ander ou se gefrustreerde goedhartigheid. Jou koskas is vir jou beter as die een wat een keer elke 2 weke 'n stukkie vleis kan bekostig. Jou kerk is beter, glo ek, wat jou geestelik voed en 'n oplossing bied vir jou geestelike toestand, as die een wat eenvoudig net op die glybaan is na die verderf. Jou lyf is beter as die een wat vir syne veg teen kankers en amputasies. Jou huweliksmaat, al dink jy is hoe sleg, is beter as iemand anders wat laas maand hulle sinne verloor het. En jou kinders wat jou frustreer, is beter as wat 'n ander vrou begeer om haar eie te kan vashou en dit nie te kan hê nie. En dan sien ons baie maal dat hulle wat die minder het, in hulle elende steeds oorvloedig dankbaar is. Is dit nie so nie? Ons kaas is bitter want ons dankbaarheid het weggekoin. Ons pense is vol van genade en ons het vraagsigtig geword vir meer. En ek weet, vriend en vriendin, ek weet, jy het baie uitdagings en onvervulde drome en ideale in jou lewe. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, moenie 'n ondankbare mens word nie. Ondankbare mense is die neerkykers en die hoogmoediges en die onvergenoegdes. En dit is Jesus se wil dat ons eerstens dankbaar sal wees vir die stukkies genade wat ons ontvang het en tweedens dat ons diegene sal help en vir hulle sal bid in nood en 'n hand sal uitsteek na hulle toe. Jy weet, deur jou brood te breek, vul jy 'n leemte aan in iemand se lewe en jy gee aan jou koskas weer spasie om weer deur die Here aangevul te word. Hoor wat sê Jesus in Matteus 25 van vers 35. Hy sê, want ek het honger gehad en jy het my te ete gegee. Ek het dors gehad en jy het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en jy het my herberg gegee. Ek was naak en jy het my geklee. Ek was siek en jy het my besoek. In die gevangenis was ek en jy het na my gekom. In vers 40 sê, en die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Ons het stof tot dankbaarheid. Here, vergewe ons soms onvergenoegde hart. Ek is dankbaar vir elke genadegawe uit U hand ontvang. Gee my 'n hart wat klop soos U sinne en wat kan voel soos U harts voel vir my medemens. Is my gebed vanoggend in Jesus naam. Amen.